My liewe broer en suster, ek praat vandag oor jou woorde wat baie krag dra. Woorde dra baie krag. Jy weet my liewe broer en suster, ek hou daarvan om die realiteit wat ons sien wat om ons gebeur na die tafel toe te bring. Ons sien na die algemene probleme in ons samelewing as ons kyk na uitsprake onder mekaar. As ons sien, maak nie saak of jy wit, bruin of swart, 'n man, 'n vrou of 'n kind is nie. Ons sien wat die krag van uitsprake het op die mensdom van vandag. En ek wil vandag vir jou sê, luister lekker wat die Here vandag op my hart gesit het. Jy moet besef en jy moet weet dat met woorde, met jou woorde, met my woorde, met dit wat ander mense uitspreek hier buite, met woorde kan jy 'n boom plant hier buite, as ek dit so 'n beeldspraak vir jou kan bring. Jy kan met woorde kan jy 'n boom 'n boom plant. Jou woorde is die saad wat geplant word hier buite. Baie baie belangrik. Jy kan eerstens kan jy met jou woorde 'n vrugbare boom plant vol vrugte en blare, of jy kan 'n onvrugbare boom plant met dorings en takke. Verstaan jy? Jy kan lewe of dood is in die mag van die tong. Dis wat die woord van God ons leer. Maar die Here gaan vandag deur hierdie leerstelling gaan die Here vir jou wys hoe kragtig woorde is. En dat ons nie altyd besef en weet hoe kragtig dit is nie. Ons onderskat dit totaal en al, omdat ons altyd vleeslik kyk na dit en nie geestelik kyk nie. Jy is baie belangrik dat jy sal besef en weet, as jy vandag jou hand opsteek en jy sê vir my, Kurt, ek is 'n Christen en ek glo met my hele hart, my hele siel, my hele verstand, met al my krag, dat ek die Heilige Gees ontvang. En wat ek vandag vir jou sê, die Heilige Gees wat jy ontvang, het mense soos Moses ook ontvang, het mense soos Elia en Elisa en Jesaja en Jeremia en Esegiel, al die profete, het mense soos Jesus Christus en Paulus en Petrus, Stefanus, Filippus, het hulle ook dieselfde Heilige Gees ontvang. En dis baie, baie belangrik dat jy sal besef en weet, dat met daai gees binne jou, het jy baie voordele, maar jy het ook baie nadele. Jy kan baie skade veroorsaak of jy kan baie goeie werk doen as direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. En dis belangrik dat jy moet besef en weet dat die woord sê as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Nou as jy in jouself verloon het, dan's God in beheer van jou lewe. Verstaan, hy is die fondament, riglyn en kompas van jou lewe. En hierdie woorde dra baie baie krag. Soos jy sal agterkom as jy saam met my luister. Ek gaan hierdie leerstelling vinnig maak. Ek gaan nie lank praat nie. Maar dis belangrik dat jy vandag die erns sal besef van elke woord, elke letter wat uit jou mond uitkom. En dat jy moet besef en weet dat jy gaan baie, baie groot, jy moet dit sien as 'n waarskuwing. En dat jy sal moet begin verantwoordelikheid vat vir dit wat uit jou mond uitkom. My liewe broer en suster, die woord sê dis wysheid om die Here te dien, insig om die sonde te vermy. Maar ek kan vandag vir jou sê, jy moet altyd dink voor jy praat, dink voor jy optree, met wysheid dink en optree, want jy kan skade maak, jy kan baie, baie skade maak. Onthou altyd in jou hart, in jou agterkop, dat ons God, as jy dieselfde God aanbid en dien, wat ek aanbid en dien, ek is God van Abraham, Isak en Jakob, koning van volke, van nasies, wat gister, vandag, môre, altyd dieselfde is. As jy dieselfde God aanbid en dien, wat ek aanbid en dien, moet jy besef en weet, hy het alles en almal geskape. Elke korreltjie sand, elke druppel water, elke boom, elke blaar, elke vrug, die see en alles daarin, die land en alles daarop, die hemel en alles daarbo, elke mens, elke diere, daai God wat ons aanbid en dien geskape. Ons God het tot vir Satan en sy hele bose koninkryk ook geskape, sy bose magte. Maar dit was hulle eie keuse om in opstand en hoogmoed teenoor God te kom. Hulle wou nie onder God se gesag knie buig nie. Vader het vir Satan met daai derde van daai engele, daai gevalle engele uit die hemel uit gewerp. En soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval. En ja, my liewe broer en suster, jy kan hulle nie sien nie, want jou gees is oog is toe. Alraai, baie baie belangrik, maar hulle is hier tussen ons. En hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om vir my en jou saam met hulle in die verderfe te trek. Jy moet dit weet, dis die basis van Christendom. Dis die basis van ons geloof, dat jy moet besef en weet, ons God het alles en almal geskape. Ons God het tot vir Satan ook geskape. En dit was hulle eie keuse om in opstand en hoogmoed teenoor God te kom. Nou baie belangrik, die Bybel sê vir jou in Efesiërs 6:12 en 2 Korintiërs 10:3 tot 5 wie jou ware vyand is.
En ek sê vandag vir jou, as jy uitbeweeg hier buiten en jy vervloek 'n swart mens, jy vervloek 'n bruin mens, jy vervloek 'n wit mens, vervloek jy in der werklikheid God se skepingswerk. En jy moet pas op dat jy dat jy op die einde van die dag die man speel in plaas van die bal. Alraai, baie belangrik, onthou Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. En dis waar hy mense as vesting misbruik om sy vuil werk te doen, of jy wit, bruin of swart is. Dis baie belangrik dat jy die regte vyand sal beklei en nie deur vleeslike tonnelvisie oë kyk nie, maar deur God se oë na hierdie wêreld moet kyk. Jy moet oppas wat jy sê. God sal nooit sy eie skepping werk vervloek nie, my liewe broer en suster. Ja, miskien in die ou verbond, toe Israel God se volk was. Maar die nuwe verbond onder die verbond wat deur Jesus se bloed beseël is, het Jesus die tafel vir ons almal gelyk gemaak. Jesus het God se koninkryk aarde toe gebring. God is gees, ons moet God in gees aanbid. En dis hoekom die Here dit hard en duidelik gemaak het dat jou vyand is in gees en nie in vlees nie. Jy moet dit reg kan hanteer. Verstaan jy, as 'n wit mens jou aanval of jou slegs jou vervloek, of 'n swart mens kom val jou aan en maak jou seer en val jou aan, dis nie God se skepping werk wat die probleem is nie, dis die gees wat uit hom uit manifesteer. Dit is die ware probleem. En dis hoekom Jesus Christus vir jou kom leer het. As jy sê jy's 'n Christen, jy steek jou hand op en jy sê ek is 'n Christen, dis hoekom Jesus vir jou kom leer, te boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan die slegte vrugte dan, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Jy moet dit verstaan, jy moet verstaan hoekom Jesus so iets gesê het, want op die einde van die dag onthou jou vyand is in gees en nie in vlees nie. Luister baie mooi. So jy die mag in jou woorde, uit jou tong kan jy 'n boom plant, as ek dit so kan beskryf van julle. Met jou woorde kan jy 'n pragtige boom plant, verstaan jy, 'n vrugbare boom met vrugte en blare, maar met jou woorde kan jy ook 'n onvrugbare boom plant met dorings en takke, verstaan jy? So, jy moet keuses maak in jou lewe wat jy met jou woorde doen. Nou, luister baie mooi wat die Here vir ons leer in sy woord in 1 Korintiërs 3 vers 6 tot 9, luister mooi. Ek het geplant, Apollos het nat gegooi, maar dit is God wat laat groei. Dit gaan dus nie om die een wat plant of die een wat nat gooi nie, maar om God wat laat groei. Die een wat plant en die een wat nat gooi staan op gelyke voet. God sal elkeen beloon volgens sy werk. Ons is medewerkers in diens van God en julle is die saailand van God. Jy sien, jou woorde plant saad. Dit is wat ek hierdeur probeer vir jou sê. En jy kan of dood spreek en negativiteit en vervloek en sleg sê en beskinder. Jy kan daai keuse vat of jy kan jou woorde gebruik om seën en lewe te spreek. Baie belangrik. So dis hard en duidelik dat daai skrif en woord hard en duidelik sê dat God sal elkeen beloon volgens sy werk. Ons is medewerkers in diens van God en julle is die saailand van God. So wat doen jy as jy vandag jou hand opsteek en jy sê vir my, Koert, ek is 'n Christen? Hoe hanteer jy mense hier buite? Vertel, hoe praat jy met hulle? Vertel, wat spreek jy oor hulle lewe uit? Wat manifesteer uit jou lewe uit? Vertel, verstoot jy mense deur jou woorde of trek jy mense nader? Verstaan jy, dit geld as jy op die paaie ry. Verstaan jy, as jy een van daai mense, as 'n ou voor jou inry, dan vervloek jy die rook uit die persoon uit en jy vergeet wat jy gedoen het, want jy kom nie agter nie. Verstaan jy, so vervloek baie van ons wit, bruin en swart, natuurlik almal hier buitekant ons land, ons verskillende kultuurgroepe. Maar ons kom nou daarso. Nou, dit is baie belangrik dat jy dit sal verstaan, dat woorde dra baie krag. Dit is vir die Here verskriklik belangrik dat jy vandag hierdie waarskuwing sal vat en sal groei in jouself, nie stagneer nie, maar sal huiswerk gaan doen. Gaan terug tekenbord toe, gaan doen selfondersoek. Ek gaan julle ook baie help en lei. Ek gaan vir julle wys hoe doen ons dit. Hoe word uitsprake bely vir al ons hierdie werk doen? Dis verskriklik interessant en belangrik en ek weet in my hart, vandag gaan ek 'n saad in jou hart plant wat jou gaan laat groei in 'n volgende fase en stap in jou lewe wat jou geloof aanbetref, veral wat uitsprake aanbetref, maar jy sal sien hoeveel krag is in uitsprake. Ons lewe, my liewe broer en suster, ons lewe in 'n wêreld waar niemand mekaar kan gelukkig maak nie. Is ek reg of verkeerd? Jy sal altyd iemand kry wat kla.
Jy sal altyd iemand kry wat ondankbaar is. Jy sal altyd iemand kry wat beter wetend is, wat sy wil op mense afdoen. Ons lewe in 'n tyd wat ons mekaar nie meer kan gelukkig maak nie. Soos byvoorbeeld, kom ons kyk na uitsprake oor sosiale netwerke. Kom ons vat 'n voorbeeld soos homoseksualiteit. As mense met mekaar praat op sosiale netwerke hier buite, maak nie saak watter platform jy gebruik nie, of kom ons praat oor rassehaat en politiek. Verstaan jy, my liewe broer en suster, ons sien, as jy sekere berigte oopmaak op nuusnetwerke, hoe mense mekaar slegs sê verneder en vervloek en bespot en uitdaag en verneder en verstaan jy, dit in 'n land, as ons kyk na Suid-Afrika, wat 80% mense Christen is volgens die landse syfers. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, ons moet begin kyk, ons moet begin self ondersoek doen, en ons moet begin vir God vertrou, dat sy perfekte wil in hierdie saak sal geskied, maar ons sal moet ondersoek doen. Ek dink elke van ons kan rarig getuienis lewer van mense wat jou sleg sê, of wanneer jy in konfrontasie met iemand kom, of het 'n broer of 'n sister of 'n pa of 'n ma is, of 'n vriend is, of 'n werkgewer of werknemer, en veral in ons land wat diversiteit is, wat kultuurgroepe aanbetref, wat ons met wit brein en swart koppe stam, en die manier hoe ons dit hanteer, is totaal en al verkeerd. Ons het emosies, ons is nog steeds swakkeling, ons is mense, maar dit gaan oor hoe jy dit hanteer. Veral as jy jou hand opsteek en sê, maar ek is 'n Christen, ek is 'n hemelse kind, ek is nie van die wêreld, van die aarde, ek is 'n voorbeeld vir God se koninkryk, en dan moet jy oppas hoe jy dit hanteer. My liewe broer en suster, elke van ons kan praat, ons sien hoe gaan dit op sosiale netwerke, hoe sê hulle mekaar sleg en verneder en breek hulle af, dit is nie 'n plesier nie, dit is nie lekker om dit te sien nie, en dan besef jy hoeveel liefdeloosheid en onverdraagsaamheid is daar tussen ons mense, definitief. Nou, tegnologie het natuurlik sy voordele en sy nadele, maar jy moet altyd met wysheid kan praat en optree. Dit is vir God baie, baie belangrik. Ek sê altyd vir mense, stil bly is ook 'n antwoord. Dat baie kere wat ek aangeval word op my platform, wat ek staan op vir Jesus verkondig, die woord verkondig, wat jy altyd iemand sal kry wat uitkom om jou te probeer verneder of bespot of jou uitmaak as 'n leenaar. Verstaan jy, Satan laat nie om geopenbaar te word nie, en daai mense gee ek natuurlik nie kos nie. Stil bly is ook 'n antwoord, en natuurlik dat ek my lei deur die Heilige Gees. Daar's 'n tyd vir praat en 'n tyd vir stil bly, en jy moet die geestelike aspek ook verstaan, hoe Satan geestelik jou kan aanval, maar ook deur mense. Jy moet dit is groei. Ek bedoel, ek het 7 jaar se ondervinding, en dis hoekom jy moet weet wanneer om te praat, wanneer om stil te bly. Definitief. Nou, almal praat negatief, hulle is net soos die verkenners wat deur Moses en Aaron uitgestuur is. Dis genien, as jy 'n Christen is en jy praat elke dag net negatief en dood, en jy kan absoluut niks goeds in hierdie lewe rondom jou raak sien, nie maak nie saak in watter land jy bly nie, jy sal ewig negatief, jy praat negatief, jy praat negativiteit, dood en vervloeking en waarsêry en leens, en vertaai, dit wat uit jou mond uitkom is net doringbome en takke, dis al wat jy kan spreek. Vertaan jy, dan is jy so daai verkenners wat Moses en Aaron uitgestuur het. Hulle sien net alles wat negatief en sleg is. Dis wat hulle gesien het. Hulle het teruggekom, hulle het niks goeds gesien nie. Hulle het net die reuse gesien, die mense, en hulle moet, weet jy wat, alles wat sleg is, het hulle terugvoering kom gee. Dit kan jy gaan lees in Numeri 13 vers 26 tot 32. Baie van ons, veral die wat sê hulle is Christene, tree presies so op. Hulle kan in hierdie land van ons, of waar jy ook al bly, kan hulle altyd hierdie negativiteit sien. Hulle kan net, ek wil amper sê, opbring en negatief en dood en vervloeking praat, en daar's niks positief en vrug in hulle woorde nie, en dan steek hulle hande op en sê hulle is Christene, en dit is nie wat God van jou verwag as 'n Christen kind van God nie. Ek bedoel, ons dien die God wat in 6 dae hierdie hele wêreld gemaak het, hierdie hele heelal. Ek en jy kan eers saam dink hoe groot en massief en heilig hy is nie, en ons maak God so piep klein. Dis wat jy doen as jy alles negatief en dood, en jy kan nooit iets goeds praat nie. Party mense is met negativiteit aan mekaar gesit, en ek weet, as jy na realiteit kyk wat in ons land aangaan, is daar niks om oor positief te praat nie. Vertaal dit, alles val letterlik en figuurlik uit mekaar. Daar's nou absoluut niks wat vooruit gaan nie. Maar jy as Christen kind van God moet nog steeds opstaan en begin
eerder seënspreek en die positiewe in die negatiewe sien. En weet jy waar is die positiewe en die negatiewe? Dat daar hoop is in Jesus Christus, in God. Hy is 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. En ons kan nie, jy kan nie, ek kan nie, die politieke leiers kan nie, die regering, die partye kan nie, maar ons God kan. En dit waar jy moet hoop spreek. Ek bedoel, daar was 'n man soos Paulus wat die Christene vervolg het en Stefanus het dood goedgekeer het en God vat daai man binne 3 dae gaan verander God daai persoon in die boek Handelinge tot voordeel van sy koninkryk. Hy vat 'n man soos Paulus binne 3 dae gaan maak hom een van die grootste apostels in die Bybel. My liewe broer en suster, wat kan die Here vir ons president doen, vir enige politieke leier of enige persoon, wit, bruin en swart in ons land en ons wêreld? Ons weet wat God kan doen. Maar as jy hom piep klein maak en jy gee vir Satan meer eer en erkenning as wat hy ooit in sy lewe moet ontvang, dan is jy deel van die probleem, met alle respek gesê. Ek sê vandag vir jou, vertrou vir God onvoorwaardelik, maar begin seën en vrede spreek en voorspoed en vrug. Moenie deel van die probleem word nie, moenie deel, as iemand my haat, omdat ek wit is, of hy wil my nie kos gee nie, of hy vervloek my en sê my sleg, en hy, omdat ek wit is, of ek Afrikaans praat, en hy kan nie vergewe nie, en is kwaad vir geld, en reg in eie hande neem, het ek nog steeds 'n keus of ek daai tipe persone kos gee. Verstaan jy, weet jy wat doen ek met so 'n persoon? Ek bid vir hom. Want die Bybel sê, die Christus, die Seun van God, die Messias, Immanuel God by ons, het vir ons kom leer. Jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek. Bid vir die wat jou vervolg. Ek sit daai persoon voor die Here. Ek spreek hom vry. Matteus 6:14-15 sê die Here, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. So 'n persoon wat jou vervloek in jou hart en jou kwaad vir geld en wat nie vir jou kos wil gee nie, wat nie vir jou werk wil gee nie, wat jou nie die sonlig skyn oor jou wat ook teenwoordig is in jou land nie. Wie is binne daai persoon? Is Jesus binne hom of is Satan in hom? Satan is in hom. En dit waar God wil hê ons moet ophou melk drink in ons geloof en begin vleis eet van ons geloof. Baie van ons manne lyk soos bulle. Ons het hierdie paar arms en ons is die meneer, ons ry die grootste karre in die huis en ons is die meneer. Maar weet jy wat, in gees is jy 'n klein babatjie en jy drink nog melk. Ek kan jy nie met vleis voed en voer nie, want jy sal dit nog nie kan verteer nie. En dit is waar God wil hê ons moet begin groei. Verstaan jy, en ophou melk drink in ons geloof en begin vleis eet in ons geloof en begin nie deel raak van die probleem nie, maar begin die positiewe in die negatiewe sien, want terwyl ons negatiewe dood praat, terwyl ons saam in die gat val, is ons deel van die probleem in hierdie land en gee ons vir Satan meer eer en erkenning as wat hy moet ontvang. En deur jou uitsprake gee hom meer regte, meer regte, meer regte. En dis hoekom baie van ons nie verstaan. Hoekom al hierdie moorde? Hoekom al hierdie verkrachtings? Hoekom al hierdie haat? Hoekom al hierdie verdrukkings? Nou weet jy wat, ons hanteer dit nie reg nie. Veral as jy jouself vir Christus, as jy ateïs is of jy glo nie in Jesus Christus, kan ek nog sê ja, staan aan een kant. Maar weet jy wat, as jy vandag 'n Christen is, hierdie wêreld sê vir ons dat 80% van hierdie land is Christene. As jy vandag jou hand opsteek en jy sê ek is 'n Christen, en jy gaan so aan, wil ek vandag vir jou sê, jy is deel van die probleem. En ek wil regtig nie vinger wys en dink ek is geestelik of moedig of beter as jy. Ek wil jou vandag aanbeveel om regtig hard te gaan werk aan jou verhouding met God. 'N bietjie huiswerk te doen. Terug te beweeg op God se vlak en deur God se oë na die wêreld te kyk. Dit gaan nie oor Koert se opinie nie. Dit gaan nie oor jou opinie of oor Satan se opinie. Alles gaan oor God se opinie. Maar jy kan hom of so klein maak of jy kan hom massief en groot maak wat hy is. En jy kan positiwiteit en seënspreek en sê, Here, ek kan nie, maar ek weet jy kan. My hoop is in Jesus Christus gegrond en gevestig in Jesus Christus se naam. Jy sien my liewe broer en suster, jy kan deel wees van die verkenners wat Moses en Aaron uitgestuur het wat die probleem was. Verstaan jy, hulle kon net negatief en dood sien. Waar jy deel kan wees van ander mense wat ook die positiewe in as sien en sê, weet jy wat, vandag lyk dit donker, maar weet jy wat, môreoggend, my God weet hoe lyk dit môre, hy weet klaar lyk dit oor 'n week, oor 'n maand, hy weet tot wanneer Jesus Christus kom. Is dit nie awesome nie? Is dit nie, weet jy wat nie, en ek gaan my vertrou nie in mense stel in politieke partye en ikone, weet jy wat, ek gaan my vertrou in die Here stel en ek gaan doen wat Jesus Christus my kom leer het. Ek gaan autoriteit en gesag vat in Jesus Christus en hom baie belang. Jy sien my liewe broer en suster, jy kan enige persoon in beheer van hierdie land sit op die oomblik as ons kyk wat rondom ons aangaan. Vertel jy of hy wit, bruin of swart is, of hy 'n Christen is, of hy 'n ander geloof is, of hy 'n ander kleur, vel, kultuur. Op die oomblik is ons
is die wêreld so de mekaar, nie net in Suid-Afrika, ons sien hoe gaan dit in Amerika ook, in baie ander lande gaan dit ook so, maar ek praat vandag uit Suid-Afrika uit, ek kyk na Suid-Afrika deur my oë, en ek hoor vandag vir jou sê, ons mense kan nie, ons is nie meer gelukkig met mekaar nie, daar, jy, vertel jy, daar is soveel, hoe kan ek sê, verdeeldheid, ons is met niks meer tevrede nie, en ek sê vandag vir jou, jy kan enige politieke partij, binnen die parlement sit, in beheer van hierdie land, jy kan die grootste christen tans, in hierdie land, kan jy beheer sit van hierdie land, daar sal altyd mense wees wat kla, daar sal altyd mense wees wat negatief is, daar sal altyd slimjanne wees, daar sal altyd mense wees, wat jy absoluut nooit kan tevrede stel nie, nie as Jesus Christus kon het doen nie, my liewe broer en sister, hy is gekruisig, hoekom, omdat hy die waarheid gepraat het, deur wie, deur sy eie mense, en dit wat ek wil vandag vir jou sê, daar is baie goed wat my regering doen, of wat ons regering hier buiten doen, wat ek ook nie saamstem nie, verstaan jy my waarde te sê, verstaan jy, ek stem absoluut, dat is so, jylle klomp dwaase besluite wat hulle maak, maar weet jy wat, ek het 'n keuse, of ek deel raak van die probleem, en of ek bid vir hulle, en of ek bid vir die Here, ek bid vir die val van hierdie antichrist regering, wat die hemelse God gelyk stel met aardse gode, wat allerhande sondes goed praat soos abortie, wat niks anders as moord is nie, jy sien jy mag nie iemand gaan doodkiet of sy keel afsny nie, in hierdie land volgens wet, maar jy mag daarom 'n abortie gaan doen, hoe belaglik wil jy wees, ons mense so blind en doof, en ons lewe maar net elke dag, op elkeen, allemaal, een vir allemaal, allemaal vir een, ons gaan net aan, solank het in jou raak, is jy alright, verstaan jy, ons sien hoe word alles wat sleg is goed gepraat, sondes wat in Godse oë gruwel is, word goedgekeur en goed gepraat, ons sien al hierdie afgodsdienste en valse geloof in ons land, jy gaan God nie so dien nie, nooit, jy gaan God nie so dien nie, maar ek het 'n keuse, of ek dag en nacht my regering sleg sê, want ek weet waar is die ware probleem, die probleem is in gees en nie in vlees nie, ons ware vijand is in gees en nie in vlees nie, so dit gaan oor hoe jy dit hanteer, ek het 'n keuse, of ek alles sleg sê negatief vervloek en sleg sê en beskinder, of ek het te kies om my gebedskamer in te gaan en te bid, Here vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie, maar ek bid dat u kragtig sal intree, want my hoop is op u gefokus, jy sien my liewe broer en sister, vir as jy Christen is, en jy wil graag hemel toe gaan, dan moet jy die Bybel kan gehoorsaam, jy moet die Bybel kan gehoorsaam, die woord sê wat help het, jy noem my Here, Here, jy gehoorsaam nie my woord nie, dit is hoe die woord van God werk, jy moet dit in praktyk in jou lewe kan neersit, so ek wil vandag sê, jy kan enige politieke partij, enige geloof persoon kan jy in die parlement sit, ons lewe in tye, wat niemand mekaar mee kan gelukkig maak, kyk hoe gaan dit in Amerika, as hulle nie een sin kry nie, dan brand hulle die plek af, kyk hoe gaan dit in Suid-Afrika, as hulle nie een sin kry nie, dan brand hulle die plek af, en elke tweede persoon is deesdae, een leier en een meneer en een God, en hy, wat hy spreek, vertel jy hulle, hulle sal hierdie hele land afbrand, om te kan kry wat hulle wil hê.